wil graag die volgende personen vooral net naar voren toe kom. Theo van Niekerk, Jan en Marty, Juiste, Gideon Botma, Nicolien Geier, Davi en Elma Kreer, is het Hanneke Hand. Kan Piet voet op voor het grapje net, Anna. En Sari Tennissen. Sy sal vir allemaal uitdeel. Staan niet zo hier so allemaal bij elkaar. Ja, sy. Is dit niet een klomp mooie mensen nie? Wat die Heere hierdie maand, of laas maand, of so besluit dat hulle wil kom deel wees van hierdie geestelike familie. En in dit wil ek vandag vir die Heere kom sê, dankie Heere vir die getrouheid. Baie dankie. Baie dankie Heere vir die getrouheid. Soveel mannen en vrouwen wat kom en sê, ons is hier om aan te meld vir dienswerk binnen die koninkryk van die Here. Nou hierso is juffrouwens, hierso is boeren, hierso is afgetredenes, hierso is opgewektes, nie moet daar staan. Maar kan ons rechterhand so uitsteek na hulle toe en die seën van die Here vra ook net so oor hulle lewens. Ons gaan net hier saam met. Vader, dankie vir die voorreg om kind van God genoemd te kan word. Dankie dat u sê, u voeg dageliks by die gemeente die wat gered is. En oor hulle lewens kom, verklaar ek vandag een seën. Here, dat hulle toekoms, Here, voorspoedig sal wees, want hulle ken u. Here, op grond van hulle keuse om deel te wees van die geestelike familie wat u lief het en dien, Here, sal hulle gevoed word met u gees in Jesus naam. Amen. Kom, ons staan nie so by mekaar vir een fotokie. Kom, ons staan so 'n bietjie nader. Ah, sy. Oeh, ouma wil achter iemand staan. Kom, ons geef hulle ook baie geluk. Kom, ons geef vir die Here ook al die eer, al die lof, en al die aanbidding. Sjo, die Here is om goed vir ons. In Spreuke 25 vers 11, Kienen, as jy daar net kan opsit, Spreuke 25 vers 11, sê, gouwe appels op versierde silverborde is, so is een woord op sy tyd gespreek. Wie van julle weet wat dit beteken? Hierdie is soos, jy weet, as jy nie Afrikaans gehad het, en matriek en geleer het om gedigte te ontrafel nie, gaan jy nie weet wat hierdie beteken nie. Maar dit sê, een gouwe appel op een silverbord staan bykie uit, en so is een woord op die rechte tyd staan uit. Is dit nie waar nie? So, ek is altyd bezig om die jong mense te leer hoe om te preek en alles te doen, en dan leer ek hulle, elke preek is baie eenvoudig, jy leer het al op school, ek weet nie hoe mense moet gaan theologie swat nie, daar is een inleiding, en inleiding bevat een paar dinge, byvoorbeeld een ijsbrekerkie, en sulke goedjies. So ek weet, jy swat nou lang op universiteit, maar is regtig nie moeilik nie, 7 jaar. As jy 7 jaar het om vrou te vang, gaan die universiteit nou en word die dominee, ne? So hier is een paar woorde wat so uitgestaan het, wat sulke goue woorde is vir my, of stellings is vir my, moet ek eerder sê, en wat ek nie verstaan nie, en ek hoop julle kan my hiermee help, ek sukkel met 8 begrippe. Die eerste begrip is, waarmee ek sukkel, is, waarom noem hulle een dokterse praktyk, een practice? Hoekom is die praktijk van een dokter een practice? And he's practicing medicine. Ek wil nie meer getoets word nie. Ek wil hy moet weet. Is daar iemand wat hieroor gewonder het al? Net ek en Ursula. Kom maar met jou praat, link. Maar ons is die intelligentes hier wat wonder oor goed vandag. Dit is oor van die anderse koppe, ne? Nou wil ek gaan by julle hoor, Polly, jy is mos bietjie Engels. Sê vir my, why is the man who invests all your money is called a broker? Moet hy nie een richer wees nie? Of is dit omrede ek nou broker is, omrede ek my geld by hom invest? Come on! As een paar gevoel ek jy verstaan nie, en daarom preek ek baie moeilik in Engels, want Engels is een tawe taal, jylle hoor hierdie goeders, ne? Ok, die volgende een is Polly, vra jou ma, want ek sien jy sukkel bietjie, sy het al kom meer blokkie raaisels ingevul na lewe. Why is the time of day
with the slowest traffic called rush hour. Wat niks gaan vinnig nie. Ek verstaan het nie, dis rush hour. Is julle gemakkelijk hiermee? Gaan julle van hierdie goed onthou? Moet my nou nie na die tyd vraag met vir julle te mail nie, hoor. Het vir julle gesê, julle moet pen en papier saambring kerk, toen goeders neerskryf. Nou, hierin is iets wat ek vir Melissa wil vraag. Melissa, jy is ons eiendomsagent. Why do they call apartments apartments when they are all stuck together? Nie een is apart nie. Engels is moeilik. Val as jy van die Vrystaat afkom, maar ek sien nie julle die antwoorde vir my vandag nie, Melissa. Jy ook nie, jy sien, ek verstaan nie. So dalk moet ons teruggaan in hierdie Engelse ouens sê, hierdie taal is nie van die Here af nie, ons moet hulle begin kry om Afrikaanse dienste te kom, ne. Die ander ding wat ek nie verstaan nie, en dis maar net iets uit my, hoekom kan een vrou in een spiel nie aan mascara aansit en aan mond toe hou nie? Hoe kan hulle mascara aansit as die mond toe op? Ek gedog is uit my vrou, toe sien ek, my kinders doen dit nou ook al. Ek wil die ander gedeelte van mascara kry, dit wat die monde toemaak. As iemand vir my raad het. Vir al die Engelse juffrouens, why is the word abbreviation so long? As dit afkorting is, hoekom abbreviation? Staan jy? Ek verstaan nie hierdie nie. En hierdie een is vir jou oorsla. Why do we drive on parkways, but park on driveways? Verstaan, ek verstaan dit ook nie. Hierdie een is natuurlijk my top 1 gewees, ek kom gebare vir laaste, want Ek is bekommerd oor hoe ek van nou of my Israel toere gaan maak. Hoor hier, why is it that when you transport somebody by car, it is called a shipment, but when you transport something by ship, it is called a cargo? Maak net die sin nie. Ek verstaan het klomp van hierdie goed nie, maar ek wil met jou net sê, so alles wat ek dalk doen, maak nie vir jou sin nie, maar kyk asseblief vandag, achter dit wat ek wil sê, binnen context en binnen die verband waarin ek vanoggend myself kom plaas, en jou ook binnen die selle boeitjie, ek wil nie kom praat van jy en jou en ek wil praat van ons, en ons allemaal sê ons op 3, 1, 2, 3, ons is in een boeitjie vandag, is julle reg? Ek wil jou vandag op 'n eiland sit, jy is op 'n eiland, Kenan sit ons op 'n eiland asseblief, ek wil op een eiland wees, hoe lyk daai eiland? Daai eiland daar achter, hoekom wil jy nie op een eiland wees? Jy is mos op die eiland, jy is mos nou nie die water nie, daar is een eiland daar achter, en die is baie vis, ons gaan nie honger ly nie, is op een eiland, ok, jy is op hierdie eiland, alright, is een mooie eilandjie, is jy op hierdie eiland? Goed, jy hoef nie van die eiland af te kom nie, jy is op die eiland. Het is nie een vreselike groot eiland nie, maar dit is jou eiland. Dit is jou apartment. Jy bly op hierdie eiland, vandag. En op hierdie eiland, is daar so, sulke bome, wat die wind kan waai. En jy is nie alleen op hierdie eiland nie, op hierdie eiland is daar, as jy 'n man is, 'n aantreklike dame saam met jou, en as jy vrou is, is daar een aantreklike man saam met jou. Jy is nie getrouwd nie, jy ontmoet mekaar op hierdie eiland. Kan, het jou, daar is een aantreklike dame. Yes, jy sê soos die golden apples, waarvan ek nou net gepraat het, ne? Waarvan spreke gepraat het, ne? Proverbs 25:11. En jy is nou op hierdie eiland, saam met hierdie aantreklike man of vrou, wat jy nou in jou kop kan dink, die droom man of droom vrou, en terwyl jy op hierdie eiland is, is jy besig om
om nou vrienden te maken. Nou, ik weet niet wie van jullie maak vrienden so nie, maar ons sê, hallo, hoe gaan het? Ne? En ewerskielik praat hier die persoon met jou terug in een taal wat jij niet verstaan nie. Maak dit het makkelijker of moeilijker? Ek wil vir jou sê, vry in enige taal klink vir my maar rarig jezelf. Ek weet niet wat. Dan nie. Sy sê, ach Heere, laat ek net vir my pastoor bid volg. Dit maakt het moeilijker, nie waar nie? Ek meen, as jy nou nie kan communiceren, nie, dan is het moeilijk. En nou is jylle so rukkie op die eiland, en nou begin nou honger raak. Kan ons net die advertentie opkryf van ons kerk, waar preek ons vandag? Ons praat oor, die appel val nie ver van die boom af nie, ne? En nou raak jy honger, en nou sê jy, hoor jy so, wat is daar vir ons om te eet? En je kijkt naar die boom en je ziet daar is niks. Daar is net windboom. Al wat hier te eet is, is vis, maar die moet ik nou nog gaan vang. Maar nou soek ek so paar ouens wat my gegoed kan kom help met die experiment. Is daar so 3 of 4 of 25 ouens of so? Hier is Kali, hier is een, twee, hier is nog een man. Kom, soek een paar jongen, kom. Stuur bykie jou kinders asseblief. Reena, stuur bykie al die raai kinders vir jou. Ek sal hulle help. Kom, help een bietjie. Tannie wil my nie help nie. Hoekom nie? Is tannie sterk? Maar ons gaan nie baklein nie. Is tannie nie sterk nie, maar ons gaan nie baklein nie. Tannie kan rarig kom. Ek het net hier so. Goed, dis my baie snaaks dat die net mans is. So ek het 5 mans hier. Hulle is glad nie om saam my goal op die eiland te wees. Kan ek asseblief nou 5 vrouwens op kry? Daar is hy. 1, 2, 3, 4. Jy sê, jy kan sien hierdie anties. Hulle soek mooi mans. Jy sien hier. 1, 2, 3, 4, hier kort nog 1, Patrice sê, hy hoef nie te praat, hy kan vry, hy happy, ne, ons kort nog 1 vrou, daar sê, daarom is nog 1, kan ons vir hulle net aan het klap gee, daar sê, 5 mans, 5 vrouwens, jylle is op hierdie eiland, en op hierdie eiland, raak jylle nou honger, en jylle kan op die eiland, 1 iets vat, om te eet, 1 artikel, nie 2 nie, nie 'n pakkie van iets, of wat ook al nie, 1 ietsiekie vat om te eet. En hulle sit nou hier, dit is baie unfair, dit is rarig unfair. Op hierdie tafel is daar te kies. Jy kan of 'n koekie vat, of 'n chocolate, of 'n chocolatekie, of 'n pakkie chips, of 'n appel, of as jy bekommerd is oor jou asem vir die gevryry, dan kan jy hierdie extra strong triple X. Of chappies, mentos, kry. Ja, wie van julle is nou spyt julle nie? Julle kon nou sweet gekry het binnen die kerk, gratis of nie, hulle het in die collecte ingegooi nie. En elkeen van julle, mans en vrouwens, kom kies vir jou een artikel, en dan staan jy met jou artikel op jou plekje weer. Jessie, jylle, kom ons kyk nou, wat het jy gekies, een lunchbar, een appel, een chomp, o groot bek, een appel, 3 uit 5 appels, 1 groot, 8 chocolate chomp, en 1 lunchbar, ek meen, dis dalk lunch, ek weet, dis ook my lunch, ek weet nie wat sy eet, kom ons kyk hier by die man, so gaan het, chocolate chips, ach, hier wel, maar net een bewys, hierdie is statisties nou bewys, dat mans hou van soet goeikies, ne? Ek hoop sy is soet, baie eilapie. Goed, ek wil nou 1 vraag vra, jylle manne, jylle het moeilikheid, want, wat as jy daai ding geëet het, wat gaan jy maak, met daai artikel van jou? Wat het jy oor, as jy jou artikel geëet het? Een papier, hoe gaan jy met die papier vir jou voorsien om vis te kan vang of iets te kan doen vir die toekomst, het jy gedink daaraan, jy is op hierdie eiland in jou smartie boxie, gaan jy hierdie man vat een kans, kyk Kali is op 'n KitKat,
Hij stelt niet belang aan die girl nie, hij wil net een break vat. Hierdie man het een PS chocolate, en op wat staan winning, hij voelt tenminste soos een wenner, al is hy bezig om dood te gaan van die honger. Frik, jy het een bar one. Jy het nog een extra uur voor jy gaan dood gaan. Ek weet nie hoe jy, maar hier lyk my as die vrouwens kom bykie by meer emotionele, intelligente dinge uit, want ek sien hier soos 3 van die 5 het appels gekies. Maar hoe gaan jylle 2 andere dames gaan jylle deel? Is jylle om te share, of eet jy jou chocolate alleen op? Jy share om, ja, okay. So jylle het besluit, goed. Jy sien, hier is die bewys dat Eva die vrug gevat het, en al die mans in die moeilikheid gehad het daarna. So moet nooit weer vir my sê, die mans is die skuldige partij nie, dat sê vrouwens wat die vrug gevat het, en het geëet het. Maak hier die Bybelles vir julle baie, baie makkelijk, mooi sin? Ja, dit is baie eenvoudig, is raar, is moeilik nie. Goed, sê vir my, hoe gaan julle met dit wat julle gekies het, kan survive in die toekoms? Stikkie vir stikkie eet, plant die saaikie. Jy kan die saad plant, want wat het ons binnen in hierdie, is laat wel lief of my die mes in boord net kry. Wat het ons binnen in daar die, wat het ons binnen in daar die appel? Een saad. Hierdie saad het die potentiaal, wil jy nie jou appelkie vir ons snij nie asjeblief? Kan jy vir ons een saaikie daar uithaal? Jy moet nou nie een saaikie stik in snij nie hoor. Hierdie klein saaikie het die potentiaal om 'n boom te word wat weer appels kan dra. Jy gaan dalk 1 jaar of 2 wag. Ek dink oor 2 jaar gaan jy baie moeg wees vir vis. Ja. Jy gaan baie moeg wees vir vis en krappies, en ek weet nie wat se goedjies op die strand kan vang, weet nie, coconuts, maar ten minste na 1 jaar of 2 het jy die potentiaal om appels te kan eet. So, nou is dit die volgende. Daai mans gaan die rest van hulle lewens dankbaar wees dat julle vir hulle voorsien het in appels. Kom, ons geef hulle groot hande klap. Trys, jy kan jou appels vat, vat vir jou nog 'n appel, dat jy heel appel het. Julle kan gaan sit, baie, baie dankie. Frik, nou vriend, wat jy chocolatekie my. Weena, stuur bykie hy 2 kinders van jou vir my asjeblief. Hulle kan my nou help. Hulle wil nie uitlaai, het kom nie, nou gaat ek hulle maar roep. Hierdie fysische vrug, kan julle sien, hierdie is 'n fysische vrug. Hierdie fysische vrug het potentiaal. Kom staan jy by my, hierbo. Nou weet jy, kyk hoe kwaai lyk hulle allemaal, he. Daai het potentiaal. Kry vir jou een sweetie of een chocoladekie. Nee, een vrug nie. Jy kan een koekie vat. Daar sê, kom staan nie, is my ginsling koekie ook daai. Hierdie vrug het potentiaal. Vir nou, jy moet dit nie laat omvat nie, hierdie vrug het die potentiaal vir nou, maar ook vir later. Daai koekie het net potentiaal vir nou. Wanneer, is die waarheid nou, dat stem met my 100% saam. So, wat is die fysische vrug? Die fysische vrug is die uitwaartse bewys van wat innerlik die potentiaal is. Jy miste dalk. Jy sê, oe Heere, jy is so baie goed, as wat ek het net in. Dis die uiterlike bewys van die innerlike potentiaal wat daar is. Hoor wat sê die Heere in Johannes 15 vers 8. Hierin is my Vader verheerlik dat julle veel vrug dra en julle sal my disippels wees. Wie word verheerlik daarin dat sy vrug dra? Hierin word my Vader verheerlik dat sy vrug dra. Wanneer jy nie vrug dra nie, enig iets anders, dit mag lekker wees,
dit mag jouw keuze wees, maar als dit niet die vrug is van Galatiërs 5 niet, dan kan God niet daarin verheerlijk word nie. Is dit die waarheid? Is dit wat hier die vers van ons sê in Johannes? Hy sê, in this my Father glorified that you bear much fruit, so you be my disciples. So om God te verheerlik, moet jouw leven vrug dra. En jij gaat nou leer wat die vrug is van die geest van God. En dit lees ons in Galatiërs 5 vers 22, sê dit. Galatiërs 5 vers 22. Ja, jij gaat ook leer wat die vrug is van die wereld. Je leest het ook in Galatiërs 5, maar ons lees het so'n bietjie later in Galatiërs 5. Kan ons nou net gou by Galatiërs uitkom. Matteus, Markus, Lukas, Romeine, Handelinge, nog een bietjie. Weet julle wat kom na Handelinge? Nog nie daar nie. Okay. Handelinge, Romeine, 1 Korintiërs, kom ons nou by 2 Korintiërs, wat kom na 2 Korintiërs? 2 Korintiërs kom. Mooi, Galatiërs 5, ken jy, sy dra al klaar vrug. Galatiërs 5 vers 22 sê, hou jou appel in die lig. Hoog in die lig. Maar die vrug van die gees is liefde. Kan jy het saam met my lees, want die vrug van die gees is liefde. Maar, gee jouself een drukkie. Ach, sweet. Blijdskap, lyk blij. Lyk blij. Jee, liefde, blijdskap, vrede, lyk tevrede. Ah, liefde, blijdskap, vrede, langmoedigheid. Wat is dit nou? Ja, wees maar net die appel. Okay. Vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Nou kom ek, wees vir julle gegou. Hierdie is een mooi perfecte volgorde gestel, maar dit is nie sonder rede in die volgorde gestel nie. Want die eerste drie, wat sy lekker kon wees, liefde, blijdskap en vrede, is alles innerlijke kwaliteiten. Dus ek het makkelijk is om dit wat jy voel innerlijk te kan wees. Die ander drie, patience, kindness en goodness, dit is alles langmoedigheid, vriendelijkheid en goedheid, dit is alles buiten kwaliteiten. En dan is daar ander drie kwaliteiten. Hierdie drie kwaliteiten is boontoe kwaliteiten na God toe, met andere woorde getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Is dit nie mooi nie? In, uit, en op. Kan ons het sê? In, drie, uit, drie, en op. 9 vrugte van die Heilige Geest in Galatiërs 5 vers 22. Is dit nie mooi nie? Teen sulke dinge is die wet nie, maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. Jy het gewen. Die dinge wat jou lichaam en wat jy soek, die sweets en al die ander dinge, wat net kortstondig is, het jy gekruisig. En jy gaan vrug dra. Sy is 'n boom wat vrug dra. En altyd vrug dra. Hoor net hierso. Maar daar is die werke van die vlees geopenbaar. Namelijk, hou jou koekie in die lig. Snaaks dat hy koekie gekies het. En die werke van die vlees is openbaar. Namelijk, overspel, hoererij, onreinheid en ongebondenheid. Afgoderij, toverij, vijandskap, toos, jaloersheid, toornigheid, naijver, tweedrag, partijskap, afguns, moord, dronkenskap, brasserij en dergelijke dinge waarvan ek julle vooraf gesê het, soos ek al vroeger gesê het, dat die wat sulke dinge doen, hoor mooi, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Ek wil jou vra, waar is jou vrug? Want as jy vrug dra, teen sulke dinge is jy wet nie, jy sal die koninkryk van die Here beerwe. Maar as jy nie vrug dra nie, is maar net 'n vergelyking, ek weet jy gaan dit maak, ne? Want ek weet, jy gaan nou een appel vat as jy gaan sit. Jy kan die koekie ook, jy kan die koekie ook hou, ja. Maar net hier, maar net omdat die kerk is en ons vriendelik is en al die goeders, ne? So, maar wanneer jy net die koekie kies en die lekker dinge in die lewe en die kortstondige vir die hier en die nou, wie wat daar hier en nou gee eintlik 'n skuldgevoel net daarna, nie waar nie? En dan doen jy dit nog een keer en dan word die skuldgevoel al hoe minder, en naderhand doen jy dit net, want weet wat, jy is so afgestomp en ver van die Here af. Kom ons hierdie twee jong mense elk in een groot hande klap. Jy kan vir jou appel vat, en jy kan vir jou een sweetie vat, en gaan sit. Baie dankie, hoor. Sjoe.
So moet ons wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome. Psalm 1. Ons moet wees 'n boom van lewe. Hoor mooi. Hierdie 9 karaktereienskappe van die vrug van die gees moet binne in my en jou lewe wees. Die rede hoekom mense nie by die kerk mee wil wees is omdat hulle dit nie sien nie. En wanneer ons onsself wil meet en sê dat die vrug wat ons dra het die potensiaal om weer vrug te kan wees, dan beteken dit dat Christus Jesus vir my en jou kom sterf het. Ek leef nie meer nie, maar Christus lewe in my. In die begin was die woord en die woord was self God en die woord was by God. So wees die woord, Jesus. So as die woord die saad is wat ons saai en die woord die saad is wat in ons harte val, dan val weer in ons harte, Jesus, die woord. So wanneer God sy seun stuur, dan stuur hy sy seun as saad. En hierdie saad moet sterf en ontkiem en groei. En as daai saad binne my en jou hart is, dan kan ek en jy vrug dra. Dan kom dit wat die Here sê in Johannes 15 vers 18. Dan kan my Vader verheerlik word deur die vrug wat ek dra. Die vrug van die gees is anders as die gawes van die Heilige Gees. Want baie van ons soek so die gawes van die Heilige Gees. Ons wil in tale praat en ons wil op siekes handel en ons wil al hierdie gawes hê. Maar ek wil vandag vir jou sê, as jy die gawes soek, maar nog nie die vrug dra nie, dan jy 'n probleem. Want weet jy wat, die gawes word deur God gegee aan wie hy so goed voel om dit te gee. Maar die vrug is veronderstel om deur elkeen van ons gedra te word, al 9. Wie se verantwoordelikheid is het om die vrug te dra? My en joune. Wie se verantwoordelikheid is om die saad in ons hart te plant? My en joune. So God kan aan ons gee hierin hierdie gawe en daai gawe, maar die vrug van die Heilige Gees is my en jou verantwoordelikheid. Ons is veronderstel om al 9 hierdie vrugte van die Heilige Gees in ons lewens te dra. Nie waar nie? Nou wil ek jou vra, hoe lyk jou vrugteboord? Want ek wil vir jou hierdie ding kom sê, hy praat van verskillende gawes, maar hy praat van die vrug, enkel of meervoud. Enkelvoud, die vrug van die Heilige Gees. Al 9 hierdie, as jy 'n kind van God is, is veronderstel om in jou lewe al hoe meer en meer te manifesteer. Liefde, blydskap, vrede, is al wat binnenkant, ons moet sê, it's inward, it's an inward quality. Love, joy, peace, liefde, blydskap, vreugde. Is daar meer liefde in jou lewe? Is daar meer blydskap in jou lewe? Is daar meer vrede in jou lewe? Ja of nee? Anders jy die verkeerde saad. Wat uitkom uit jou uit, en dit is wat die mense sien, is die lankmoedigheid, die vriendelikheid, die goedheid. Sien hulle dit? En dit wat opgaan in die Here verheerlik, die getrouheid. Nie net een keer 'n maand kerk toe kom, maar getrou te wees in kerkbywoning, getrou te wees in my offergawes, getrou te wees, getrou. Ek wil vandag vir jou sê, getrouheid is nie vir nie daar nie. Sagmoedigheid, selfbeheersing. Dis alles wat God verheerlik. En ek wil vandag vir jou sê, as church, we have to increase in our harvest. Ons oes moet groter word. Ons oes moet vermeerder. En ek wil by jou hoor, wie van julle stel belang om te weet vandag, hoe is dit moontlik vir my om my oes te vermeerder? 1 of 2. En dit is deur die Here te dien met volmaakte liefde. Kom ons lees Matteus 22 vers 37. En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Jy moet God liewer hê as enige iemand anders. Jy moet God liewer hê as jou vrou, jy moet God liewer hê as jou kinders. Jy moet die Here eerste lief hê.
Die oomblik as dit gebeur, sal jou oes vergroot. Die tweede ding is, Matteus 22 vers 39. En die tweede wat hiermee gelijk is, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou jou naaste is nie noodwendig iemand wat jy ken nie. Iemand vraag my, wat beteken naaste? Verstaan jy in Afrikaans, die een wat die naaste aan jou is. Maak nie saak waar jy is nie. Die een wat die naaste aan jou is, jy moet hom lief hê soos jouself. Dit is baie moeilik as ek in kliek staan en die ou die naaste aan my is lucky wat hier voor my staan, maar hy lyk glad nie lucky nie, verstaan? Jy moet hom lief hê soos jouself. Dit is baie moeilik wanneer ek vir my kruideniersskoop en nou precious staan hier sonder my bedien, maar sy is nou my naaste. Maar sy is glad nie so precious nie. Jy moet haar lief hê met jou hele hart. Soos vir jouself. Jy sien, wanneer jy meer vrug wil dra, dan moet jy die ou wat jy nie ken nie, wat die naaste aan jou is, lief hê soos vir jouself. En wanneer jy hom lief hê soos vir jouself, dan sal jy met hom begin praat, asof jy hom lief het. So stap ek gister in by Kliks, daar is een baie ongeskikte vrou, niemand vraag, kan ek jou help nie, niks, ek sê, is somebody working here? En ek het die reg, ek het die keus om dit te sê, you know, nobody's working here, nobody's helping me, you know, I don't like this place, where's your manager? En sy kom aan, en ek sê vir aan so, jissie, kyk hoe ongeskik is hy, sy is verskrikkelijk ongeskik, kom ons maak een dag. Dan staan sy voor my, ek sê, do you have things for lice? I've got the lice situation in my house. My vrou lag nou lekker, ons het een veilhuis, verstaan julle, dis hoe dit werk, hulle tel al hierdie lyse op, ek weet nie wie nie, koshuisdogters, ne? Nou is Anso baie skaam. Nou sê ek, do you have children? Yes. They also have lice. Lag sy net so bietjie skaam. Ek sê, I'm struggling, you have to pray with me. Sy lag, sy geniet het, weet wat, omdat ek haar eer vir wie sy is. Omdat ek haar lief is, sy is nou die naaste aan my, so ek het haar lief. Iewerskielik stap ek uit, raai wat ook by die til kom, het sy omgestap en sy staan by die til en wacht vir my om my te help. Dadelijk vermeerder my vrug. Dadelijk. So ons is te bang. Want my naaste praat nie soos ek nie en hy lyk nie soos ek nie en hy is 'n ander kleer as ek en hy kom van 'n ander plek, so ek wil... Luister, kry net jou kop in die game. Begin die vrug dra wat by bekering pas. Die derde ding is, wat hy sê in Johannes 13 vers 34, Johannes 13 vers 34, een nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Nou mekaar is hierdie lekker boetie en sissie liefde, oorals waar staan mekaar, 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 is het die lichaam van Christus, ons mekaar, broers en sisters, ons mekaar liefde, hieraan sal julle geken word as kinders van God, en dit is aan die liefde wat julle aan mekaar betoon. Is dit nie mooi nie? Mekaar. Julle moet my liefde, of jy wil of nie. Dis nou maar klaar. Ek moet jou liefde, beteken het, ek maak nie foute nie, ek maak baie foute, nie so baie soos my vrou nie, maar ek maak baie foute. Het een grapje lijfje, ek weet, ek gaan alleen saam met jou huis toe, en dan gaan al die mense, ek vraag. Kerk, jy hoef nie volmaak te wees vir my om jou liefde en nie, ek het jou lief net soos wat jy is, as jy fout maak, kan ek vir jou sê, ek hou nie van hierdie, ek hou nie, let's correct it, wie hoekom, want saam is ons een lichaam, saam is ons meer as oorwinnaars, ek hoef jou sê, want saam is ons beter kerk, saam is ons sterker, saam, eenheid, mekaar, dis Godse begeerte, laat ons mekaar moet dien, mekaar moet help, daar moet wees mekaar. Dis hierdie drie wat ek nou moet lief hee, maar hoe kan ek een groter liefde ontwikkel wanneer ek nie een natuurlijke liefde in myself het nie? Let's do this rapidly. 1 Johannes 4 vers 17 tot 19. Hy het dit vir ons gedoen. Hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hee in die oordeelsdag. Want soos hy is, is ons ook in hierdie wêreld. Soos hy, Christus, Jesus is. So is ek ook in hierdie wêreld. Waarvoor was hy hier? Om sy lewe af te lê. Waarvoor is jy hier?
om jou leven af te leen. Je ziet, dan zal jij niet meer ons los is aan het preek. Dat is niet zo makkelijk gevind, voel nie, ne? Kom ons doen, Matthäus 9 vers 36. En toe hy die skare sien, het hy hulle innig jammer gevoel vir hulle, omdat hulle moeg en uitgeput was, so skape wat geen herder het nie. Ek wil vandag vir jou sê, wanneer jy ver van God af is, kan die Heere jou net jammer kry. Want dan is jy soos skaap wat nie herder het nie. Maar hy sê, my skape ken my stem. En wanneer die stem in die woord Christus Jesus met ons praat, dan kan ek en jy luister. En wanneer ek en jy gehoorsaam is en luister en optree en die vrug dra wat by bekering pas, wil ek jou waarborg, sal jou vrug groter word, jou oes sal vermeerder. Romeine 5 vers 8. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. So met ander woorde, wanneer jy nou sê ek wil nie my naaste, jy weet my naaste, ek gaat nergens weer nie my vrou, ek wil nie naby naaste, ek wil die naaste aan jou wees vir ewig. God het vir jou gesterf terwyl jy nog 'n sondaar was. Ons doen Efesiërs 4 vers 32. Maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Wanneer ek die woordjie mekaar hoor, dan weet ek dit is die liggaam van Christus. Fellowship, boeties en sissies, mekaar. Vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. Ek het al baie foute gemaak, maar jy moet my vergewe. Stamp jou man so, stamp jou vrou so sê, jy moet my vergewe. Ek is jou mekaar. Efesiërs 4 vers 32, hoor wat sê hy. Efesiërs 4 vers 32 sê, maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar, vergeef mekaar soos God ook in Christus julle vergewe het. Ons het die volmaakte voorbeeld. Ons praat oor appels. Nou wie van julle het al gehoor dat iemand sê jy is die appel van sy is die appel van my oog? Jy het al gehoor, wat beteken dit? Jy is nie 100% seker nie. Okay, kan julle twee jong getroudes gegaan na my toe kom asseblief. Kom vinnig ons tyd hardloop uit asseblief. Kom vinnig, ons gaan nou vry in die kerk. Kom. Ai pastoor, staan nie bo. Kyk gou. Jy gaan dit nou vir my doen. Nou. Kyk binne na oog. Kan jy jouself in sy oë sien? Kom bietjie nader. Kan jy jouself nou in sy oë sien? Fokus, kan jy kyk in sy oog, kan jy jouself in sy oog sien? Duidelik, wat sien jy? Een refleksie van jouself, want jy so naby aan iemand is, dat jy jou refleksie van jouself kan raak sien, dan is hy nou die appel van jou oog. Gee haar soen. Amen! God se begeerte is dat jy so naby aan hom sal wees, dat hy sê, jy is die appel. Waar lees ons dit? Ons lees het in Deuteronomium 32 vers 10. Hy het hom gevind in die woestynland en in die woestynland waar hy vol gehuil van die wildernis. Hy het hom omring, op hom aggegee, om bewaak soos sy oogappel. Die Here sê, ek voel so oor my volk. Ek voel so oor my kinders. Jy is my oogappel. Jy is die appel van my oog. Ek soek jou so na by my, dat ek my refleksie, ek wil vandag vir jou sê, ek wil so na by die Here wees, dat sy refleksie binnen my oor is, want dan kan ek nie om net sien, en sy refleksie sien nie, ek kan sy asem hoor, ek kan sy reuk, ruik. Dis Godse begeer, toe na by hom, hy wil hier ons aan hom moet wees. Ek gaan afsluit, en ek wil maar die vraag vir ons te speel met, om een baie sensitieve vraag te antwoord wat op die oomblik in die media gevra word, en dit is oor abortie. En dit is een vraag wat ek al hoe meer kry van kinders van die Here af, en hier is my opinie en my mening oor abortie. Nie op grond van dat ek denk ek al die antwoord het nie, maar op grond van dat ek naby aan God is en as sy oogappel kan hoor wat hy vir my sê.
Wil jy nie Psalm 137 vers 3 saam met my lees nie? Kyk, seuns is 'n erfdeel van die Here en die vrug van die moederskoot is 'n beloning. Lees daai laaste gedeelte saam met my, die vrug van die moederskoot is 'n beloning. Ek wil vandag vir jou sê, as ek die vrug doodmaak, is daar geen potensiaal vir vrug dra nie. Kyk, seuns is 'n erfdeel van die Here, die vrug van die moederskoot is 'n beloning. Wanneer die Here sê, dit wat in die skoot van die moeder is, is 'n vrug. Wanneer jy hierdie vrug doodmaak, het ons hierdie diens begin kerk deur te sê dat die saad wat hierdie vrug dra, die vrug dra die saad en die saad is dit wat moet gebruik word om verdere oes te bring. Wanneer hierdie vrug verwyder word, wanneer die uiterlike bewys verwyder word, dan is dit 'n bewys van wat in jou innerlike natuur aan die gang is. Dis wat Psalm 127 vers 3 sê. Die vrug van die moederskoot is 'n beloning. En wanneer jy dit waarmee God jou wil beloon, verwyder. Ek gee nie om wat is die situasie of die omstandighede nie. Vat jy al die potensiaal wat hierdie vrug het en al die saad wat hierdie vrug het. En ek wil hierdie ding nou kom vergeestelike kerk. Ek wil vandag vir jou sê, baie van ons dra die vrug wat by bekering pas. Wanneer jy hierdie vrug nie dra nie, kom ons sê jy het van hierdie vrug, jy verloor nou jou blydskap. Hier gaan vir blydskap, verloor hom. Oeps. Het jy ook die saad en die toekomstige potensiaal wat hierdie vrug in jou lewe moes bring, verloor? Dan aborteer jy as werklikheid die vrug wat God vir jou as saad en potensiaal in jou lewe gee om ander mense te bereik. Ek het hierdie een keer gesê by 'n diens, en toe ek het klaar gesê, toe skrik ek. As ek 'n boom is en ek dra vrug, wie eet van daai vrug? Het julle al 'n appelboom gesien? Bring 'n tak uit, kap hom. Het al gesien? Iemand anders kom eet van daai boom se vrug. Maar dit lyk vir my, jy's kinders van die Here wat sê, hey, move, los my vrug uit. Prys die Here, o my siel, wil net 'n bietjie van jou vrug kom eet. Hey, move, is my blydskap, is my vreugde. Move. Jy sien, wanneer iemand jou vrug pluk en jy eet van daai vrug, al baie vrug, dan ervaar sy die vreugde van hierdie vrug wat ek dra fisies in haar liggaam. En wanneer sy hierdie appel klaar geëet het, het sy die vrug van vreugde en die saad van vreugde in haar besit wat sy kan gebruik om weer te gee en vrug te dra vir ander. Kyk wat 'n liefde die Vader aan my en jou bewys het dat ons kinders van God genoem kan word. Hier is dalk vir jou baie eenvoudig, maar ek wil vir jou sê, hierdie is seker een van die mees komplekse boodskappe wat ek so simplisties moontlik probeer bring het vir elkeen van ons vandag. Om hier uit te stap en sê, Here, my begeerte is om vrug te dra. My begeerte is dat dit wat ons gelees het, ons heel eerste vers in Johannes 15 vers 8, dat God, dat Vader verheerlik sal word deur die vrug. Want mag die vrug wat ek dra siele tot inkeer bring. Mag die vrug wat ek dra finansies in die koninkryk van God instoot. Mag die vrug wat ek dra brandhout uit die vuur uitdruk. Mag die vrug wat ek dra iets wees waaronder ander net kan kom sit in die koelte en in die skaduwee van die boom wat ek is.
selfie van te kan eet. Dit vra nie een ouderdom nie. Dit vra nie een taal nie. Dit vra nie een kleur nie. God vra net vir oggend vir jou. My seun, my dogter, kom dra die vrug wat by bekering pas. Kom dra die vrug. Nou is ons op ons eiland. En jouw eiland is jouw leven en jouw wereld. Ek wil vanoggend vir jou kom vra. Wil jy nie maar kies? En sê in my leven, op my eiland, en dit waarop God my toe vertrou het, gaan ek die vrug dra wat my bekering pas. Ons sluit. Vader, dank je voor die voorreg om kind van God genoemd te kan worden. Dat ons vandaag zal komen, zoals ons heilig gesing het, I surrender all. Dat ons onze levens zal komen oorgee. That we will surrender everything unto thee, my precious Savior. Dank je, Here, dat u kom sterf het. Dat u die vrug Jezus Christus gestuur het om te kom sterf, zodat ons vandaag kan leven. Kerk, ik wil jou hier die vraag vragen: ik kom sterf voor jou. Wil jij niet maar kom leven voor ons? Amen. Kom staan samen, ons ontvang nie die seën van die Here, voordat ons heerlijk samen gaan koffie drinken. Aan die koning van die eeuwe, aan die alleenwijse God, aan u kom toe die eer en die heerlijkheid tot in alle eeuwigheid. Amen. Die Here seën.